Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons praat oor die vrug van die gees, totaal toegewyde geesvervulde volgeling en in besonder praat ons oor die woordjie liefde hierdie week. Ons gebruik natuurlik 1 Korintiërs 13 om ons bietjie meer te leer oor liefde in die praktyk elke dag. Hoor vandag se skrif, hy sê die liefde bly stil oor ander se foute. Dit bly steeds vertrou. Dit hou aan met hoop. Dit verduur alles. Hierdie is seker een van die beste beskrywings van liefde. Die liefde bly stil oor ander se foute. Ag, jene ons ou mensie, nê. Ons love het om net te praat oor ander se foute, want dan kyk jy nie na my foute nie. Ons love het om te sê hy het dit en hy het dat en sy het dit, en dan sien jy wat ek gedoen het nie. Maar die liefde gaan slaap met baie mense se foute binne hulle harte en gedagte en sê God is goed. God is genadig. God vergewe. Kan ons groei in daai liefde? Hy sê, die liefde bly steeds vertrou, bly steeds hoop, dit verduur alles. Mense, my en jou lewe, hoe hoop ons? Maar hoe paar goed gebeur, dan verloor ons hoop. Dit glo die beste, dit hou aan verduur, dit stap die pad tot aan die einde toe. Hoe begeer ek nie? Dat ek meer gedoop word met liefde, dat ons land, dat jy, Christene, meer gedoop is met hierdie liefde, liefde wat vertrou, liefde wat hoop, liefde wat stil bly oor foute, liefde wat kan verduur. Dink net hoe moes Jesus liefde verduur het, nê? Hy het die waarheid oor almal geweet, hy het alles oor Judas geweet, hy het alles oor Petrus geweet, hy het bly hoop, hy het bly in hulle belê, hy het bly vertrou, en hy het als verduur tot by sy hemelvaart. Kom ek en jy bid, Here, gee ons liefde, u liefde, in die praktyk, vandag, in die werk, in omstandighede, gee my u liefde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat u bly hoop het vir my, bly vertrou, bly 'n toekoms sien. Here, dankie dat u stil bly oor my foute. Here, as daar iemand is wat kan skinder, is dit u. Ek sien, u weet alles, u sien alles van almal. En tog bly stil. Tog werk ons deur ons foute saam met u. Dankie daarvoor, Here. Here, vul ons land, vul my, vul ons kerke, vul ons Christene met u liefde, Here. Is my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.